Goeiedag. In hierdie video gaan ons met finansies werk. Dit hoort in graad 11 en 12. Ons gaan 'n nominale rentekoers na 'n effektiewe rentekoers verander. Die vraag lees: herlei 'n nominale rentekoers van 15% per jaar kwartaalliks saamgestel na die ekwivalente effektiewe koers. Dit beteken 'n jaarlikse koers. Natuurlik is dit nog steeds saamgestel. Hulle gaan nie die jaarliks en saamgestel vir 'n mens sê nie. Die formule wat ons gaan gebruik om effektief na nominaal en nominaal na effektief te herlei is hierdie een. So die formule sê 1 plus I effektief is gelyk aan hakkie 1 plus I nominaal op M hakkie tot die mag M. Hierdie M is hoeveel keer 'n jaar die geld saamgestel word. Ons vat die 15% en ons gaan sit dit op 15 op 100 om vir I te kry op die 4 kwartaalliks en 'n 4 in die lig vir die kwartaalliks. Hierdie kan ons nou een slag in die sakrekenaar indruk, maar versigtig net met hierdie deel. Die 15 op 100 kry eers 'n antwoord en dan gedeel deur 4. Maak seker jy maak nie 'n foutjie tot hier nie. Dan druk ons hierdie in die sakrekenaar in. Kry hierdie antwoord en stoor hom in B, want ons wil nie van die desimale verloor nie. Minus dan die 1 weg hierdie kant. Stoor dit in C. Nou het ons die I, maar ons het nog nie die rentekoers nie. Om dit te kry, vermenigvuldig ek met 100 aan hierdie kant om by my persentasie uit te kom. Dan het ek my effektiewe rentekoers afgerond op die twee plekke is 15.87%. Dit beteken, alhoewel hulle vir ons gesê het ons kry 15% per jaar kwartaalliks saamgestel, gaan ons 'n bietjie meer op 'n jaarlikse basis kry as wat daar genoem is. Stop asseblief die video en kyk net of jy verstaan hoe hierdie formule werk en hoe jy by die antwoord uitgekom het.